Ons staan op die drempel van 'n groot toekoms, maar dis 'n nuwe wêreld waarin ons leef. Alles het verander. En ons moet dit vierkantig in die oë kan kyk sonder om bang te wees. Van nou af vorentoe sal daar durf en daad van elke Afrikaner gevra moet word.